koop. So, kom ons kyk hoe hierdie trekker deur en dan wys ek vir julle hoe lyk. 2020 model. Mense, die trekker is vir my in 'n besonderse kondisie. Regtig baie mooi. Die manne wat in die mark is vir 'n Steiger, julle weet presies wat binne in hierdie trekkers aangaan. Is ongelooflike masjinerie hierdie. So ek gaan sommer hier van die agterkant af begin. Ek loop sommer so om die trekker. So agter ons quickies het ons op die trekker en dan het ons sy 4 hydraulic banke wat hulle vir ons hier gee, die SUV wheels, en dan het die trekker hierdie hak op. Jy kan sien die implement wat hier op het is sommer so 'n kontourmaker. So lyk 'n fris implement wat 'n fris trekker nodig het. As ons kyk na ons bande, ons het op die trekker Firestone bande en ons het waar is ons size nou? 17-70-42. Daar kan ons sien 17-70-42 is op het. Bande is nog vir my in goeie kondisie. Gaan vir hulle so 50% gee, dalk 45%. Hulle is nog vir my baie baie mooi. Geen merke op die bande wat ek kan sien nie. Alles is pragtig. Hierso waar ons artikuleer. En as jy hulle wys hierso by die hoofskenierpunte, hoe lyk die dinge hier? Hierso is alles vir my redelik standaard. Hierdie senterbeheering kan jy sien, hy kry sy grease. Dit moet kry en hier by ons silinders. Jy kan ons dit sien hoe lyk die silinders. Ek kan geen olielekke optel hier agter nie. Alles is vir my mooi. Alles is op sy plek. En dan kyk ek sommer gou vorentoe ook. Sjalle, kan niks regtig sien wat uitspring of bekommerd maak nie of olielekke nie. Jy het ook hierdie dik kabel wat hier onder deur gaan. Die trekker, soos julle sal sien, is nie op die oomblik gewas nie. So die stof wat hy op hom het is maar van werk en ja, so hy sê as hy olielekke sou dit gewys het. Voorbande, selfe storie, voorbande selfe Firestone, selfe sizes. Ek gaan vir hulle ook 45% gee op die loopvlak. Dan ons serial plaatjie, hier kan ons sien. Ons gaat om sommer trekker 321763 roep. Oeh, ek seker vir julle net fokus nie. Daar kan julle mooi sien. En daar so sy winnommer ook. So as op die veiling kom, dan weet jy precies van wat sy trekker ons praat. Ons bonnet. Ons kyk, ek het die bonnet opgemaak nou. As hy, tel hom met die ene hand op. Begin hier kant van die engine. Niks wat snaaks lyk nie. Alles is hier op sy plek. Ek weet nie wat hierdie is nie. Dit nou maar met veiligheid is nie. Dan, maar hier is niks wat vir my regtig bekommerd maak. Ek sien doel onder daar so 'n bietjie stofsweterigheid, oliesweterigheid. Maar ons kan nou loer daar. Hier is voorby ons fans, aircon pompe, jockey pulleys, alles is. Hier is alles vir my mooi. Daar is niks fout nie. Radiators is my mooi, heel niks te dake raak sien nie. Dan hierdie kant die engine. Kom kyk hoe lyk hy hier. Hier lyk alles is my goed. Daar is so 'n bietjie stof aanpaksel daar. Dit lyk soos 'n cooler wat aan die turbo toe gaan. Kom stop gooi hier onder in. Ja, wat. Wow, jy kan nou sien. Ernst as hoe effens 'n sweetjie. Wat hom net hierdie stofferig uitmaak. Maar dit lyk nie vir my ernstigie. Dit lyk amper maar net of daar somewhere 'n pyp moet vasgedraai word. So gaan dit hierdie bonnet gefos toe maak. Jep, eerlikheid. Dis groot bonnet is swaar. Hierdie bande, ook 'n goeie toestand. Hierdie ene lyk vir my actually nuut. Hier is 'n Michelin op. So hier is 'n nuwe band op. Maar die loopvlakke verskil nie te veel nie, so dis nie vir my 'n kopseer nie.
En aan hierdie kant waar die machine artikuleer, kan ek ook maar net vir julle wys hoe hy lyk. Alles dis is goed. So kom ons klim gou in. Kyk dat die onderste trappie is nog netjies. Deur maak lekker oop. Toe in die binnenkant, ons sitplekke is baie mooi netjies. Oortrek soos oor. Ek sien hierdie ding het nogal so 'n seat heat ook in. Windseat is reg. Ons dak is pragtig. Daar is ons niks wat vuil is of van merke is nie. Daar is aircon. Daar is ons jou van jou knoppe, radio. Deur maak mooi toe. So kom ons start sommer gou die trekker vir julle. Oeh, hy FPT start dan mooi. Ja. Aito. Kom ons kyk gou ons ure. Ons ure. Daar sê het ons ure. Trekker het 1318 ure op. Dan hierso by ons knoppies. Alles is mooi hier by ons handvatsels. Hier waar jy moet vat. Trekker is mooi skoon in die binnenkant. En ja, alles is hier is goed. So ek het vir ons hierso gegaan na service toe. Jy kan ons sien die trekker het 1318 engine ure op en sy driveline hours is 998. So hy het minder driveline ure ook op, nog nie eens 1000 nie.